Goeiedag en welkom by vandag se oordenking. Ons gesels verder oor 'n gesonde lewensuitkyk oor werk. Dink jou in die opgewondenheid by die vroeë Christene, toe hulle besef dat Jesus opgestaan het uit die dood. Toe hulle leer dat Christenskap meer is as verdienste en wette en groter is as 'n geloof vir 'n uitgesoekte groep. Jy kan met God direk praat. Jy kan vergewe word sonder dat jy 'n sekere offer hoef te bring. Jy hoef nie deur 'n klomp hoeps te spring om te kan behoort nie. En jy is deel van 'n gemeenskap waar wonderwerke gebeur. Daar is hoop vir genesing. Daar is toekoms vir vroue, kinders, melaatses, gebreklikes, die buitestanders, almal. Iets groot het gebeur. Soms as iets so groot in jou lewe gebeur, voel alles anders onbelangrik. Miskien selfs soos tydmors. Maar die lewe gaan aan. En hier roep Paulus die Christene se aandag terug na iets wat dalk alledaags en onbelangrik mag lyk. Na onder andere werk. So kom ons lees saam en dan dink ons verder daaroor. Ja, trek die nuwe mens as kleed aan, wat in ware geregtigheid en heiligheid in ooreenstemming met God geskep is. Daarom, vermy die leuen en praat elkeen die waarheid met sy naaste, want ons is lede van een liggaam. Word kwaad, maar moenie sondig nie. Laat die son nie ondergaan op julle woede, oor julle woede nie. Moenie vir die duiwel plek gee nie. Die een wat nog steel, moenie meer steel nie. Hy moet eerder werk deur met sy hande te doen wat goed is, sodat hy iets het om vir die behoeftige te gee. Paulus sê nie alles moet weer wees soos altyd nie. Inteendeel, al die gewone alledaagse kan nou anders wees, ook werk. Daar is iets niets en groot, ook in die alledaagse. Ook in die sogenaamde swoeg en sweet om jou salaris te verdien. As jy voorheen 'n visserman was, wees dit nou ook, maar besef dat dit wat jy met jou hande doen, iets groot vir die groter prentjie kan beteken. Verdien geld en sorg, help, gee vir die wat die Here in jou huis sit of oor jou pad stuur. As jy voorheen 'n leermeester was, wees dit nou ook, maar sien jou rol in God se wêreld raak. Ontdek jou persoonlike betekenis in dit wat jy doen. Onderrig. Deel jou kennis en ervaring. Verdien geld, maak die verskil waar jy geroep is, waar jy is. As jy voorheen administrasie gedoen het, planne opgeteken het, geld sake hanteer het, 'n tuiste skepper was, afleweringe gedoen het, oproepe geantwoord het, projekte bestuur het, doen dit steeds. Waar jy dalk gewonder het waar dit in God se plan in pas en of dit is wat jy regtig moes gedoen het. Sien raak hoe groot God se wil is en hoe kreatief hy met jou kan werk op soveel maniere, ook daar waar jy is. Geniet jou gawe. Of as jy nie voel dis spesifiek jou gawe nie, geniet ten minste jou geleentheid. Geniet wat vir jou gegee is om te doen. Vind vreugde daarin. Doen dit goed. Wees trots op jou inkomste as jy inkomste verdien. Bestee dit goed. Paulus moedig ons dus aan om nie uit hierdie wêreld uit te klim wanneer ons Jesus volg nie en ook verseker nie om vas te haak by ons ou manier van dink nie, maar eerder voluit 'n loopbaan te bou of te werk soos jy kan, te streef na dit wat ons doen goed te doen en om te verdien wat ons kan wat geld betref. Dit alles is deel van koninkrykswerk. Dit alles is deel van hoe ons instrumenteel kan wees in dit wat God doen in die wêreld. Dit is deel van hoe ons die nuwe mens soos 'n nuwe kleed aantrek. Laat ons dan die ou mense uitkyk oor werk daagliks een kant sit. Denke soos, dis onregverdig dat ek moet werk. Of, my werk is net vir my onthaalwe, daarom moet dit net lekker wees. Of, werk vat my weg van wat eintlik belangrik is. Werk is onbenullig. Nog 'n denkfout kan dalk wees dat geld is mag, wat my sekuriteit verseker en vir my 'n manier gee om af te sny van ander en self te kan regkom. My geld is net vir my eie gemak en genot. Daardie mag dalk alles ou mens denke wees en help ons nie om oor te gee aan die nuwe lewe wat Jesus ons daagliks na nooi nie. Laat ons eerder die nuwe mense uitkyk oor werk
Leef soos die Heilige Gees ons denke vernuwe. Denke soos, hierdie geleentheid mag dalk nie my droomwerk wees nie, maar ek kan iets beteken vir iemand. Ek kan hierdeur versorg wie vir my gegee is om te versorg. Of, ek beleef God ook in my werk, deur uitdagings en deur suksesse. Hy is in my alledaagse. Ek leef myself uit terwyl ek werk. My lewe is belangrik, daarom ontdek ek wat ek kan beteken, ook wanneer ek werksaam is. Ek kan 'n unieke bydra lewer, daarom staan ek nie terug nie, maar stel myself beskikbaar en werk ek hard, word suksesvol en vergroot my sirkel van invloed, sodat ek meer vir God kan doen. Ek spandeer my energie, my gawes en talente. Ek span alles in my hele lewe in, ook in my werk, sodat ek so groot impak kan maak as wat moontlik is, ter wille van God, as reaksie op dit wat hy vir my gee en doen. Ek vind my roeping in die manier wat ek werk, nie net in watter tipe werk ek doen nie. As ek geld verdien, dan gee dit my nog 'n manier om te dien. Ek bestuur dus my geld verantwoordelik. Ek leer vrygewigheid. Dit is deel van my bediening. Hoe kan hierdie uitkyk op werk, wat ons begin ingroei wanneer ons inkoop op die manier van lewe waartoe Jesus my nooi, ons lewens verander? Ek wonder of ons dan bloot meer waarde sal vind in dit wat ons doen, of dalk vrede sal kan maak met 'n droom wat dalk nie gerealiseer het nie, of dat ons minder angstig sal wees oor of ons roeping gevind het, maar eerder sal besef dat ons roeping daar waar ons is kan uitleef. Dalk sal ons kan vreugde vind in klein taakies en sal verstaan watter tipe sukses ons eerder wil najaag. Simon Sinek, 'n suksesvolle besigheidscoach, stel voor dat voordat jy dink aan wat jy doen of hoe jy dit doen, jy dink aan hoekom jy dit doen. Hy noem dit discovering your why. As ons besef hoekom ons werk, hoekom ons geld verdien, en hierdie antwoord in God se plan vind, dan maak wat ons doen en hoe ons dit doen ewe skielik baie meer sin. So mag ons wie ons is bring en doen wat ons kan. Mag ons vind dat ek en jy saak maak, dat God ons mis as ons nie opdaag nie, dat daar iets uniek gebeur wanneer ons dit doen. Mag dit vir ons hoekom gee, 'n rede om met passie te lewe en te werk. Kom ons bid saam. Here, gee ons insig en wysheid, sodat ons kan sien hoe die lewe saam met U lyk. Wys ons hoe werk in hierdie prentjie inpas. Herinner ons asseblief daagliks. Laat ons U asseblief eer deur ons werk. Laat dit wat ons doen 'n geskenk van aanbidding wees. Laat ons U hart bly maak deurdat ons nie met halwe harte werk en lewe nie, maar passievol, groot en vol lewe aanpak. Die lewe wat U vir ons gee, en die werk wat U vir ons gee om te doen. Amen.